Leer om saam met Kula te lees. Dirk en Kula se vis. Vlak 1, boek 6. Hallo Kula. Dirk sit op die mat. Dit is 'n dik wit mat. Hy dink aan 'n vis. Hy mis sy ma se vis wat sy bak. Hy is nou lus vir vis. Dirk bel vir Kula. Dirk sê: "Kula, kom ons vang 'n vis." Kula en Dirk klim in 'n skip. Kula en Dirk vang 'n vis met 'n net. Kyk hoe dik is die vis se vin. Die vis wip en glip uit die net. Dirk huk soos hy skrik. Eina! Dirk huk en byt op sy lip. Hy mik na die net en die vis wip in die net. Dirk en Kula sit op 'n asblik. Die vis is nou 'n dis vir Kula en Dirk om te eet. Die vis was min, maar dit is in. Die einde.